Het jy al ooit gesit en gedink, Here, ek kan nie meer nie. Dit voel asof dit die een ding na die ander is wat my tref. Ek probeer nog opstaan, ek probeer nog steeds glimlag, ek probeer nog steeds daar wees vir almal, maar diep binne voel ek moeg, oorweldig en amper asof ek verdrink. Ek wil vandag vir jou sê, dis nie sommer net toevallig nie. Dis nie net die lewe wat swaar is nie. Soms en die meeste van die tyd is dit geestelike druk, soms is dit die storm voor die belofte. Die vyand probeer jou skud voordat God iets groots in jou lewe gaan losmaak. Moenie dat die druk jou verwar of 'n straf is nie, want God straf jou nie so nie. Hy berei jou voor, hy vorm jou karakter sodat jy kan dra wat hy besig is om vir jou voor te berei. Ek weet dit is swaar, ek weet dit maak seer. Jy verloor mense, jy bevraagteken dinge, jy word party oggende wakker en jy wonder of jy nog iets oor het om te gee, of jy iets het om voor te leef. Maar hoor my mooi, God sê jy het al so ver gekom, moenie nou opgee nie. Jy is dalk een gebed weg, een gehoorsame ja weg, een tree van geloof weg, van iets wat eendag elke traan, elke slapelose nag en elke stikkende oomblik sal laat sin maak. Jy sien dalk nog nie, maar in die gees is God reeds besig. Jy dink dalk die storm beteken jy's van koers af, maar soms beteken die storm juis dat jy baie naby is. Naby aan vrede, naby aan vryheid, naby aan daardie deur waarvoor jy al so lank bid. Voor God vir jou 'n kroon gee, leer hy jou dikwels eers hoe om die kroon te dra. Dis hoekom hy sekere planne nie vir jou laat uitwerk nie. Dis hoekom sekere mense jou nie lief gehad het soos wat jy nodig gehad het nie. Dis hoekom sekere deure toegemaak is. God is besig om plek te maak. Dit voel dalk of hy wegneem, maar baie keer maak hy net ruimte vir beter. Leer hom om hom te vertrou, selfs in die seisoen van verlies, want God is in een seisoen, sal hy iets toelaat om weggevat te word, sodat hy in die volgende seisoen vernuwing en vermenigvuldiging kan bring. Moenie moed verloor nie, moenie bitter word nie, moenie jou waarde bevraagteken net omdat dit nou donker voel nie. Selfs diamante word in donkerte gevorm voordat hulle skyn. Selfs sade moet onder die grond oopbreek voordat hulle kan groei. God is besig om iets in jou te doen wat pyn nie kanselleer nie. Jou stryd kan dit nie keer nie. Jou hartseer kan dit nie vertraag nie. Jou twyfel kan dit nie wegvat nie. God is steeds besig om deur te kom vir jou. Psalm 126 vers 5 sê, wie met trane saai, sal met 'n gejuig maai. Jy het in stilte gesaai, jy het aangehou gee toe jy self min gehad het, jy het opgedaag toe jy eintlik in mekaar wou sak, jy het lojaal gebly toe ander mense jou teleurgestel het, jy het geestelike gevegte geveg waarvan niemand eers weet nie, maar God het alles gesien. En ek glo, jou oes is op pad. Maar onthou, die volgende vlak van jou lewe gaan 'n gesonde, gefokuste en geesvervulde weergawe van jou vra. En daarom werk God met sekere dinge in jou hart. Die vrees moet eers weggaan, die selftwyfel moet gaan, die behoefte om almal gelukkig te hou moet gaan. Die oorlewingsmentaliteit moet gaan. Die gedagte dat jy maar net minder moet aanvaar, net om iets te hê,
moet gebreek word. God bou nie op 'n wankelrige fondasie nie. Hy bou sterk, hy bou diep en hy bou reg. Romeine 8 vers 18 sê, die lyding van hierdie teenwoordige tyd kan nie vergelyk met wat die heerlikheid wat God vir ons gaan openbaar nie. Wat kom? Die heerlikheid wat kom, kan nie naby die trane en hartseer kom wat jy al deurgegaan het nie. Wat jy nou deurgaan is nie die einde van jou storie nie. Dit kan nie eers vergelyk word met die vreugde, vrede, guns en deurbraak wat God nog gaan bring nie. So hou aan beweeg, selfs wanneer jy moeg is. Hou aan glo, selfs wanneer jou realiteit nog nie lyk soos God se belofte nie. Hou aan bou asof God reeds besig is om dit in plek te sit. Spreek lewe oor jou dae. Bid met verwagting, nie uit desperaatheid nie. Jy smeek nie 'n afwesige God nie. Jy kom in lyn met wat Vader reeds bewerk. En wanneer daar belyning kom daar deurbraak. As ons saamstem met God en sy woord en ons begin dit spreek, kom daar deurbraak. En ek weet daar is dae wat jy nie net verligting wil hê nie. Jy wil hê alles moet net regkom. Jy's moeg. Jy's moeg om sterk te wees. Jy's moeg om te glimlag as jy diep binne stikkend voel. Maar hoor my vandag, jy is nie mal omdat jy glo dat daar beter op pad is nie. Jy's nie delusional nie. Jy's nie swak omdat jy met hoop loop nie. Jy's nie 'n dwaas omdat jy aanhou bid nie. Dit is geloof om te glo voordat jy sien. Jy is dalk in 'n tussenin seisoen. Die ou weergawe van jou is besig om te sterf, maar die nuwe seisoen het nog nie heeltemal opgestaan nie. Jy is in die gang tussen die belofte en die vervulling. Dit voel stil, dit voel donker, maar dit is heilig. Moenie uit die proses probeer hardloop nie. Laat God klaar maak waarmee hy besig is. Laat hom jou vorm, laat hom jou gees skoon maak, laat hom jou voorberei vir dit waarvoor jy gebid het. Want die volgende hoofstuk in jou lewe gaan dissipline vra. Dit gaan volwassenheid vra. Jy kan nie sekere gewoontes saam met jou na die beloofde land toe neem nie. Soms kan sekere mense ook nie saamgaan nie. En ja, dit maak seer, maar party mense was nooit bedoel om saam met jou te groei nie. Hulle was net daar om jou wakker en sterker te maak. En dit sluit familie in. Hou op om jou waarde te probeer verduidelik aan mense wat blind was vir wat God in jou geplaas het. Hou op om agter afsluiting aan te hardloop by mense wat nie jou hart reg hanteer het nie. Soms moet ons ophou vra, Here, hoekom? En begin sê, Here, dankie. Dankie vir dit wat U doen. My boetie, my sussie, hou aan, staan vas, selfs wanneer dit nie sin maak nie, selfs wanneer jy moeg is, selfs wanneer jy voel niemand sien jou raak nie, hou jy net aan. Die vyand plaas nie druk op leefvate nie, hy druk hard omdat hy weet, daar's iets in jou wat God nog gaan gebruik. Ek wil jou vandag herinner, moenie bang wees vir wat volgende kom nie. Begin weer opgewonde raak, want baie keer net voor iets groots deurbreek, voel dit eers asof alles uitmekaar uitval. Maar dis nie verby nie. God is nog besig met jou, God is nog besig in jou, en God is besig voor jou. Moenie opgee nie, moenie ingee nie, want ons God is altyd besig om te werk. Geseënde dag. Shalom.